Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na gelyktydige vergelykings. Dit is 'n tweede video. Dit gaan oor gelyktydige vergelykings. Ons gebruik dit in graad 10 en ouer en ook in N1 tot N4. Hier het ek ook twee ligte goedjies bygeskryf wat ek nie wil hê ons moet in die begin gebruik nie. Ek sal aan die einde van die video vir julle verduidelik wat dit dan maak. Wanneer ons met gelyktydige vergelykings werk, gaan ons vir ons sê, los op vir x en y, en gaan vir jou twee somme gee, ons noem dit twee vergelykings, dan gaan x en y en nog goeters in die een wees, x en y en nog goeters in die ander een saam met is gelyk aan. Vir die doel van hierdie video moet jy vir my verstaan, dat binnen hierdie vergelyking is daar vier goeters, daai x, die plus y, die is gelyk aan die 7, hier is ook vier goeters, daai ou en daai ou, so elkeen van die vergelykings het vier goeters in. Ons gaan die hele tyd een spesifieke patroontjie gebruik. Eerstens moet ons sorg dat die vier goedjies in dieselfde volgorde is en dan gaan ons hulle onder mekaar skryf. Die volgende reël is, sorg dat die x'e of die y'e dieselfde is, maar verskillende tekens het. Dan tel ons die goeders op en dan werk ons die ander een uit. So die eerste ding wat ons gaan doen met hierdie twee vergelykings, ons gaan kyk of hulle in dieselfde volgorde is. En ek het gesê ons gaan hulle onder mekaar skryf om te sien of dit werk. So ek het hierdie ou nou onder hierdie ou gaan skryf en seker gemaak hulle is in dieselfde volgorde alles. Die x'e is hier, die y'e is hier, die is gelyk aan hier en die ander getal daar. Nou nommer ek hulle 1 en 2, dat ek kan praat oor hulle. Die volgende reeltjie sê, sorg dat die x'e of die y'e dieselfde maar verskillende teken het. Ek het hier besluit om die y'e dieselfde te maak met verskillende tekens. So ek gaan hierdie boonste 1 vermenigvuldig met minus 1. Indien ek kom vermenigvuldig met 'n minus 1 regdeur die eerste een met 'n minus 1, dan word daai 'n minus x, minus y en 'n minus 7 wat ek dan hier skryf. Dan skryf ek hierdie tweede vergelyking onderom in volgorde. Dan trek ek 'n streep hier onder en ek plus dit soos 'n normale graad 8 sommetjie. Minus x plus 2x is x, minus y plus y is 0, geëlimineer, minus 7 plus 11 geef my 4. Nou is die y'e weg en vir 'n oomblik en ons gaan nou die x kan verder uitwerk. So nou staan hier geskryf x is gelyk aan 4. Ons het nou x se waarde. Net gou terug na my reëls toe. So ons het hulle in dieselfde volgorde gekry. Ons het die y dieselfde gemaak met 'n verskillende teken. Toe ons dit opgetel, nou is daar nog een stappie, werk die ander een uit. So ons moet nou nog die y uitwerk. Toe skryf ek hierso, vervang x is 4 in 1 in die oorspronklike vergelyking daar. Jy mag hom in enige een van die eerste twee in vervang. Ek het gou die eerste een oorgeskryf. Toe vervang ons daai 4 in die x'e plek in 'n hakie. En dan werk ons net vir y uit, soos in graad 8. Dan kry ons y is gelyk aan 3. Dan net vir orde skryf ons die oplossing is x is 4 en y is 3. In grafieke gaan ons dit later in 'n koördinaat skryf. Los die nou heeltemal uit. Hier is my tweede stel vergelykings, het my hier weer twee vergelykings gegee en gesê los op vir x en y. Eerste sê ons, gaan skryf hulle in dieselfde volgorde. Hulle lyk nie vir my dieselfde volgorde nie. Nou nie skrik nie. Ek het hierdie ou net gaan oorskryf, tot ek hierdie ou hieronder geskryf, maar nou in die regte volgorde, die 5x het ek onder die x geskryf, die plus 2 uit ek oorgebring, word hy 'n minus 2y en ek het die min 18 net daar gelos. Nou is hierdie vier goeters in dieselfde volgorde. Die tweede punt sê, sorg dat die x of die y'e dieselfde is, maar verskillende tekens. Hier was ons gelukkig, die y was klaar, 'n plus 2y en 'n minus 2y, so hulle is dieselfde met verskillende tekens. Toe nommer ek hulle, die boonste een nommer ek toe 1 en die tweede een noem ek 2, om oor hulle te kan praat. Nou trek ek 'n streep hier onder en ek tel hulle op. 3x plus 5x geef my 8x, plus 2y minus 2y geef my 0, y is geëlimineer, en 2 en minus 18 geef my minus 16. So nou het ek net x alleen, hy wag 'n bietjie, en ons kan nou x uitwerk. Dan deur te deel deur 8 aan albei kante, kry ons x is gelyk aan minus 2. Nou het ons die een veranderlike uitgewerk. Dan sê ons reëls, werk die ander een uit. Toe skryf ons, vervang x is minus 2 in 1 in. Jy kan hom daar by 1 of by 2 in vervang, almal sal werk. Ek het toe hierdie 1 gaan oorskryf, en nou gaan ek hierdie x daarin vervang. Altyd met 'n hakkie, en nou vereenvoudig ek net vir y, soos in graad 8. 3 maal minus 2 geef my minus 6, behou daai 1 en daai 1. Plus 6 aan albei kante, dan kry ons 2y is 8.
deel deur 2 aan albei kante en dan kry ons y is gelyk aan 4. So ons het x se waarde as min 2 en y se waarde is 4. Dan skryf ons net vir net uit. Die oplossing is x is min 2 en y is 4. So later in die koördinaat skryf. Die laaste vraag is dan 'n typiese moeiliker een wat in die eksamen gevra kan word. Hulle gee vir ons twee vergelykings. Hulle sê los op vir x en y. Eerste ding wat ek doen, ek sit hulle onder mekaar om na die volgorde te kyk en ek sien ja, hulle volgorde lyk vir my reg. Ek het hulle klaargenommer, nommer 1 en nommer 2. Die tweede reël sê, kry of die x'e of die y'e dieselfde, met ander dieselfde waarde, maar met verskillende tekens. Dit sou maklik wees om dit met die y te doen, maar ek wil dit hierdie keer met die x doen, anders dink julle ons moet altyd net y'e gebruik. So ek gaan nou hierdie x'e dieselfde maak met verskillende tekens met wiskunde. Die KGV van 2 en 3 is dan 6, so ek gaan hierdie 3 en hierdie 2 al 2 is 6 maak, maar een van hulle gaan dan net 'n negatiewe 6 wees. Iemand anders kon byvoorbeeld hierdie 2 na 12 toe verander het, en dit sou ook gewerk het, maar ons vat net een op 'n slag, ons maak of die x of die y dieselfde met verskillende tekens. So ons het hier geskryf, ons vat die eerste vergelyking en ons maal hom met 2 regdeur. So 3x maal 2 geef my 6x, minus 4y maal 2 geef my minus 8y, en 5 maal 2 geef my 10. Ons skryf ons hier, ons gaan die tweede vergelyking regdeur vermenigvuldig met minus 3. Indien ons 2x maal met minus 3 kry ons minus 6x, plus 3y met minus 3 geef my minus 9y, en die 26 maal minus 3 is minus 78, jy kan 'n sakrekenaar daar gebruik. Nou is my twee vergelykings nog steeds netjies onder mekaar en in dieselfde volgorde. Een van my veranderlikes het dieselfde waarde met verskillende tekens. Nou sê die reël, tel op, 6x minus 6x geef my 0, minus 8y, minus 9y geef my minus 17y, en 10 minus 78 geef my minus 68, gebruik jy die sakrekenaar as jy sukkel. So nou is x geëlimineer en ons het net y wat ons kan uitwerk. Ons deel deur minus 17 aan albei kante en dan kry ons y is gelyk aan 4. Nou moet ons die ander een uitwerk. Skryf ons hierso, vervang in 1 in, ons kan hom daar gaan in vervang, nou die lekker, ons kan hom soentoe vat, of soentoe, allemaal so werk. Ons het daai net oorgeskryf, en dan gaan ons daai y met 4 vervang daar. Vir ons so sal lyk, minus 4 maal 4 geef ons minus 16, nou plus ons 16 aan al twee kante, dan deel ons die 3 aan albei kante, dan kry ons x is gelyk aan 7, dat ons die y waarde as 4 en x waarde as 7. Want vir netheid skryf ons finale antwoord, die oplossing is, x is 7 en y is 4. Nou net vinnig iets wat interessant is, ons kan ook toets, of hierdie antwoord wat ons gekry het, reg is. Ons vat daai x en daai y en ons druk hom in enige een van hierdie twee vergelykings in. Ek het sommer weer die eerste een net gaan oorskryf, dan sit ek daai x se waarde daarin wat 7 is, en ek sit daai y se waarde daarin. Sit 3 maal 7 minus 4 maal 4, vereenvoudig dit, dan kan jy sien, dit is 5, en dit is dieselfde as die rechterkantse antwoord. So as jy die nommers in een van die vergelykings indruk, so jy sien die linkerkant en die rechterkant gaan dieselfde antwoord vir jou gee. In die begin van die video het ek gesê, ek sal aan die einde vir jou sê wat hier swak geskryf hier staan, hier so staan 'n sakrekenaar, moet jy langs jou hou, altyd in wiskunde, en jy kan die som toets as jy wil, ek gaan dit vir jou baie selde vraag. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. En onthou, indien daar enigiets in skoolwiskunde is waarmee jy sukkel, kan jy vir ons aanstuur met 'n WhatsApp foto na hierdie nommer toe. Ons het vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou antwoord verniet terugstuur.